Good morning to Namibia and the rest of the world on InfoStream Namibia with the man who's in the newspapers. And there's actually nothing in the newspapers today. It's frightening that we don't have content. Dagsie, dis 'n donderdagoggend. Ek is vandag in die koerant. Yes, Dis you are in the newspapers. Ja, dis maar vandag beter julle saamgesels, almal van julle. Ja. Julle moet vandag vir ons al die nuus bring wat julle kan. Because Baie we've gone nuus. through the newspapers this morning just before we got onto the show, and Dirk and I actually realized that quite often there's actually nothing but negative stuff in the newspaper. So much so that we ourselves are becoming depressed. Weet jy wat kan ons doen? Ek kan vir julle as julle iets wil koop. Sê byvoorbeeld jy stel belang in 'n 2-plaat stofie. 'n 2-plaatstoof. Ja, dan kan ek gou-gou vir jou kyk wat se specials is daar. Is that at By home by 'n Hi-Fi Corporation. Hi-Fi Of Corporation? as jy belangstel in oorfone. Right. Dan sê jy kyk gou vir my, dan doen. Weet jy, dis 'n briljante idee. Quick reference, InfoStream quick reference. Right. Of wat jy doen is jy stuur vir ons 'n boodskap, jy sê luister, kan julle vir my sê wat is die prys vir 'n 1.5 liter ketel? Ja. Koordlose ketel. En as dit net so, dan kry ek dit vir julle. Okay, wat is die prys van 'n cordless kettle? $299 Namibiese dollars. Ah. Jy spaar tot 30 Namibiese dollars. Right. En dan is dan natuurlik wat baie mooier is. Ja. Maar hierdie is die entry level. So sien julle wat kan gebeur op 'n donderdagoggend? Wonderlik. Absoluut wonderlik. Ons het 'n klompie ander bydraes. Party so 'n bietjie 'n tong in die kies. Ja. Ons het besluit ons gaan nie al die detail rondom daai storie met julle deel nie, maar ons gaan definitief die fotootjie vir julle wys. Dan wil ek vir Piet Spies sê die brand, hy moet vir ons terugvoer gee oor daai groot brand in Bloemfontein. Okay. Ons het dit op ons InfoStream op ons WhatsApp groep gelaai gisteraand. Maar die visuele is van so 'n aard dat ons dit nie kon aflaai. Right. So Piet het vir ons daai inligting gestuur. Baie dankie Piet, ons het dit raak gesien. Maar beter nog, dat weet vir ons van uit Bloemfontein wat die oorsaak was van daai geweldige brand in 'n groot fabriek. En die laaste wat ek gelees het is die brandweer. Ja. Vra die mense omstanders, bystanders om asseblief plek te maak vir die brandweer sodat hulle werk kan doen. Ja. Hulle word gekeer of geblokkeer. Ja. Dis die laaste stukkie nuus wat ek gelees het. So ons het dit en dan het ons die pragtige bydrae van Frank Bokmil wat vir ons fotootjies gestuur het. Absoluut eie van sy soort. Kort na die geboorte van 'n klein olifant. Okay. Ja. Perry Soden is on the show this morning, Perry. like he is every day. Ja. Probably him and Piet, our most loyal. En Thea Schutte is ook op. Morgen, liebe Thea, moro. Môre, Sy sê moro julle oukies. En Perry sê bel net vir my, ek verkoop appliances en beddens. ja, hy doen. Nee? Hy doen. Van aircons tot TV's wat ek nie het nie, kry ek. So wat Perry eintlik sê, los daai En hele storie. Ons praat net met Perry oor appliances, TV's, matrasse. Gepraat van ons gaan in elk geval môre by hom braai. Gaan ons by Perry braai. Ja, ons gaan môre by hom braai. Oblivion Enterprises. Ja, en ons dan, kom môre na julle toe. En Nick Diener het gesê hy sal by wees. Okay. So kom ons sê sommer nou vir julle waaroor die braai praatjie môre gaan. Yes. Dit gaan oor chicken wings. Wie hou nie van chicken wings nie? Hulle is so klein, they're not even worth nibbling on. Maar dis hoekom jy nooit enetjie eet nie. Jy eet altyd 6 of party mense weet ek wat sommer 12 eet Met Dirkie sous. met dirkie sous. Ek het Dirkie sous? Ek het 'n dirkie in my yskas. Regtig? Ek het Sal ons hom saamvat môre? ek gaan vir julle môre 'n dirkie sous wys. In elk geval, ek het besluit ek gaan van daai maatskappy in Suid-Afrika 'n briefie stuur en vra of hulle nie ook 'n Kaufeee een maak nie. Dan Kaufeee dirkie sous. Kaufees wat jy kan druk en uitsuig. Want ek gaan weer môre dit wys, moenie bekommer nie. Let's not go too deep into those stories. So, daai stukkies inligting, daar's nog WhatsApp nommer is nog steeds daar, hy's nog nie weg nie. 0814328233 jy kan ons WhatsApp stuur, dis hulle doppe. Wissel Mostert sê nou vir Perry Soden, so mis ek alweer 'n braai. Hy's nou op pad Karasburg toe.
Ja. So Wessel, dit klink vir my jy's in die kar, you're in your car and you are watching InfoStream as you are driving along. Miskien het hy sy foon so op een van daai houertjies gesit. Ja, daai vas sy goed. Wat die ouens moet kyk na Teen die hulle skerm. padkaarte. Ja. Jy weet dit gaan my verstand te bowe dat mense 'n GPS nodig het om van hier af tot swak in op toe te Keetmansdrift ry. of swak op toe. Dit is vir altyd die beste want daar is net een pad. Ja. Maar hulle gebruik 'n GPS. Is daar motorfietsen? Are there motorcyclists that actually have these little holder things for your cell phone? Ek kyk nou wanneer dit hier onder staan. Okay. En definitief. Maar vir my wat was die beste geweest toe ek Kaap toe getoer het. Met my motorfiets. En my motorfiets het al hierdie luukse geriewe hiervoor op die konsole. En toe besluit ek moet daarom my GPS aansit. Ja. Van Springbok na in die eerste plek van Rehoboth na Keetmans. En toe terwyl ek so ry toe druk ek kaart Ja. en want ek het al klaar ingetik van waar ek ry. Ja. En ek aktiveer toe daai GPS. En toe kom die kaart op. Die mooiste gesig wat ek in my lewe gesien het. Swart met so een reguit geel streepie. En dit was al. Yeah, I've got to be honest with En you. diezelfde van I don't know how Springbok. GPS's in Namibia, do they serve any purpose? Nee, Springbok tot met die Kaapstad dieselfde. Dit kom in een reguit streep. Yeah. Toe dink ek, hier kan ek nie verdwaal nie. Why do we have GPS's in our vehicles, motorcycles, whatever it may, skateboard, yet we've traveled these roads so many hundreds, if not thousands of times? Ek dink dis as jy in 'n stad kom en jy was byvoorbeeld sê jy was nie onlangs veral Kaapstad. Johannesburg, Pretoria, daai plekke Maar van hier af Tsumeb toe. Nee, dit gaan my verstand te bowe. Okahanja, Rehoboth. Ja. Dit is net so reguit pad. Ja. Maar mense gebruik wel GPS of daai kaarte as hulle besighede moet kry want ons het gister 'n situasie gehad van 'n vrou wat na ambulansdiens kom soek het Right. hier ter plaatse. En Okay. toe sê sy maar hier's die kaart. Dit is op my foon. En hulle wys dit is waar hulle is. Yes. Moet langs ons wees. Hier langs ons is 'n bar. We talking about emergency services. We had EMED rescue the other day. Ja. Ek sal nou op sy naam gou kom. But you know, I guess GPSs have got a secondary value to them. For instance, let's say you go to what's Tappermeal, Ja. okay? Or if you need an ambulance, if you need to get hold of, let's say, EMED Rescue, they've got an app where you can physically say where you are, your location. Lefa. Lefa, ja. Yeah. There is a secondary point, I think, to GPSs. Primary point is, for example, let's say you were to travel through Damaraland of Kaukuland, and jy bevind yourself in these remote places, and you really would like to know where it is that you're heading to or how far it still is. But I agree with you, quite often, you know, there are people driving around in BMWs and Mercedes and whatever, fancy cars, jack buckies, Yeah. and they've got these media centers in the vehicle installed. Yeah. And then you drive from here, let's say, to Swakopmund, and you activate the GPS. Die ander ding is dit is so, maar ek moet vir jou sê terug na my toer met die motorfiets in Suid-Afrika. Dan het jy ook in daardie redelike komplekse stelsel, elektroniese stelsel, is daar handige goed soos byvoorbeeld het ek dood eenvoudig in gee vir my die naaste vulstasies. Okay. Want jy weet nie waar dit is nie en jy het beperkte kilometers of liter brandstof in jou motorfiets tank. Dit help baie. En dan nooddienste. Waar's die naaste hospitale en nooddienste? So daardie stelsel het sekere waardes. Ja. Maar eintlik wil jy net vir jou pel wat in die Hilux sit en jy in die Ford vir hom wys jy 'n beter GPS. Ja. Maar jy gaan op my lag, nee. Toe ek 3 maande gelede, 3-4 maande gelede op toer was in Suid-Afrika. Van hier af toe nou Appington, Kimberley, Bloemfontein. Ja. Nou ek het in Bloemfontein skool gegaan. En ek het daar gebly en ek het Bloemfontein goed geken. Ek was 'n joernalis by die koerant, by die Volksblad. Ek het daar by die SAK begin, toe is ek Johannesburg toe. Kan jy glo dat toe ek nou die dag in Bloemfontein was, het ek verdwaal.
Wat, jy Ek herken het dit nie. totaal verdwaal. Ja, it's the same with Hermanus. Ek het verdwaal, ek het nie geweet ek probeer universiteit as hospitaal kry want dit was my soort van 'n mikpunt. Yes. Ek dink ek het omgereis seker 3-4 keer. Hermanus in the 80s, when Yeah. I was a schoolboy in Cape Town, Hermanus was my weekend go-to place, and to Family Miles, and also our condolences to Family Miles because Gregory Miles passed away, and it's his service today. But in Hermanus in Yeah. the 80s, that used to be a little fishing town. Korrek. Well, it was actually a little drinking town with a fishing problem, ja. if you know what I mean. Dit is presies wat winter And is. now, if you were to go to Hermanus now, it's basically become unrecognizable. It's just... Ek onthou nog die dae waar dit hierso in die laat 80s, in die early 90s, where basically everybody that lived in Pretoria and in Johannesburg built themselves a house in Hermanus. Dis baie waar. Dit was hulle vakansieplek. Ja. Nou dit so groot geword. Hermanus is unrecognizable. It's not verstaan at so. all that Ek what verstaan so. what I Ja. have in my mind childhood days. Ja, ja. So, ja. Dis seker so bietjie selfde as wat in Henties gebeur het. Baie mense wat in Bloemfontein was Correct. Nie net Vrystaaters nie. Ek wil nou nie die Vrystaat uitsonder nie. Ja. Maar baie Bloemfonteiners. Ja. En Vrystaaters het jare gelede was hulle go-to visvangplek was Henties. Ja. Goed, die grens het dit miskien bietjie verander. Ja. Minder mense bly nou nog in Henties of het vakansiehuise daar. Maar as jy kyk elke jaar hier Ja. sekere tyd van Desember, Januarie, dan is dit stringe Suid-Afrikaanse voertuie wat oor die grens kom en dan mik hulle vir Henties. Ja. Want Henties, Torra Bay, al daai plekke bly nog die plek vir visvang. Ja. Terwyl Suid-Afrikaanse kus het pragtige visvangplekke. Struisbaai is bijvoorbeeld een van hulle. Die Seriehola Lelelandi fees wat in Struisbaai gehou word. Die geelvisfees. Okay. En die galjoenfees en daai tipe van goed. Maar baie mense mik nog steeds vir Henties. Maar jy het nog steeds 'n GPS nodig om daar uit te kom. Man, kyk Sarah, laat ek dit so verduidelik. Want Wessel sê speed control as GPS is more accurate than the speed Dit het ek ook gehoor. monitor. Op ja. Ja. Kom gepraat van speed control. Wie is vandag is ons weer speedkop op? Weer speedkop. Weer profeet, weer Ja, speedkop. Ansie van Burger Walvis. is op. Hallo, Ansie. Ansie sê heerlik koel weer by ons vanoggend 7uur misreën gehad. I told you we're going to have weather. Kan ek nog 'n ding We're going to have rain. kan ek nog 'n ding vir jou vertel? Dat ons praat van hoendervlekkies. Ja. Môreoggend gaan julle vir ons julle hoendervlekkies resep stuur. Weet jy wat het ons al klaar in die pakkie? Wat? Ansie Burger se foto's van hoendervlekkies wat sy gisteraand gemaak het en 'n resep. There we have it. Dankie Ansie. So, klaar gelaai. So hier's 'n uitdaging vir julle. Hoendervlekkies en ja, al die souse daarmee saam en die bykos en so aan. Dis nou môreoggend se gesprek met ons chefs. Nick Diener is in. So, goed, wie's nog aan die kuier saam? Right. Ons het vir Wessel, ons het vir Victor de Kok op. Victor is 'n goeie vriend van ons. Hy maak biltong. Maar ek verstaan Hy's nie die biltongmaker, dit droëworsmaker. Maar hy het ons al Uncle Vic's biltong. You've got to taste that stuff. It's Maar- just so and he's got the best prices in Namibia, believe it or not. Maar weet jy wat Kaufeee wat vir my hartseer is? Ons sê nou goeiemôre vir maar wie wat so lekker gewees het. Goeiemôre julle hier by InfoStream Namibia en proe saam met ons. Ja, Kaufeee kry vir jou biltong, kry vir jou 'n stukkie droë ek dink wors. ons skryf vir Vic volgende Kom Vrydag van op die nêrens show. anders as Ja. Uncle Week af nie. Dis wat ons Ja. moet doen. Dan werk dit vir my. Ja. Tia sê ek vat eerder die reguit streep op die lang pad met die GPS as die vrou wat non-stop praat om elke draai. Daardie maak my heelmal en dan spreek sy die straatname so snaaks uit dat jy nog steeds wonder of jy nou in die regte straat is. You can actually Tia praat van 'n automated voice. Yes, Ja. yes. You can actually set your GPS in a certain way that you can have specific celebrity voices. Maar ek sê byvoorbeeld Like Sean Connery. Sean Connery. Maar sê byvoorbeeld ek hou nou van Tia se stem. Okay. Is daar 'n manier wat ek haar stem kan opneem, maar dit gaan nie En self moduleer nie. Jy sien dis die probleem. No. Dit is jy moet maar daai pakkie koop. Ek dink dis Yes. And then Ja. with these wonderful street names that we've got in Namibia, try and have your GPS say to you
Mandume Demofayo Avenue. And hear how that comes out of your GPS. Ja, ek wonder dit ook. Right. Dit is maar een naam wat interessant is. Ek bly in Versaghi Plain Ja. in Pionierspark, langs Pierie Souden. Ja. En my GPS sê Versaghi Plain. Ja, ek wonder nou presies Versaghi Plain. wat die stemme neem, Right. wat ek graag wil weet. Miskien kan julle vir my sê. Hoe weet daai stem binne in my GPS, binne in my kar, dat ek nou in 6 meter moet links draai? Yes, Turn left in 6 kilometers. Turn left. but why En warn hoe- me 6 kilometers? Ja, of so iets. Hoe weet daai stem nê? Right. Ek moet nou links draai. Of ek moet nou regs draai. Gaan my verstand te bowe in elk geval. Ek het myne uitgehaal op my motorfiets. So Tia, baie dankie. Ons It's gaan seven- jou nomineer as stem Future Voice. It's 17 Voor minutes Chiefs. past 10 and we haven't even looked at the kyk newspapers. na We die were just koerant. talking rubbish all Ek morning. weet, ons is so lekker vanoggend. Die koerante vanoggend, die myne reus Ja. steel diamante. Met 'n besoek aan Loederit se hawe het 'n parlementêre staande komitee waargeneem dat regeringsbeamptes beperkte toegang tot depmarine se aanleg het. Okay. En hulle sê dat hulle as staatsamptenare is geregtig en het die reg om die De Beers aanleg depmarine te besoek Right. en te kyk wat in en uit gaan. En hulle is voorgekeer en het slegs beperkte toegang gehad tot die aanleg. Right. En hier sê die komitee voorsitter, ons word gekil. Ons het geen beheer oor die diamante wat in en uit of hoofsaaklik uit die land uitgaan nie. En hy sê hy is baie bekommerd oor die situasie in Loederit. De Beers aan die ander kant sê, ons voer nie goedere in of voer diamante uit via Loederit nie. Ons bedrywighede is streng nakomend van die diamantwet en onder die toesig en monitering van die betrokke staatsamptenaar. So hulle het teruggekap en gesê alles is above board. Right. Maar die regering sê ons weet nie wat hier aangaan nie, julle steel van ons. Wow. Swaar aanklag daar van die regering se kant af. Die NSSU fiasco duur voort. Kaffie, dis nou die 200 studente wat Potchefstroom toe gegaan het. Ja. Namibiese skoolliede om te gaan deelneem aan daai sportaktiwiteite. Luister hierna. Who was that representative that needed to start talking? Maar afval. Hierdie was 'n sportminister Agnes Chongarero wat nou hier gesels. Right. Sy sê 'n organisasie, die NSSU, Right. 'n organisasie wat reeds 17 jaar gelede ontbind is gelys as een van die spookspanne teen wie die Namibiese Skolesportunie NSSU se spanne die afgelope naweek in die balspele op Potchefstroom sou speel. Nou, hoe werk jy dit? Jy het 'n spookspan daar. Nou die spookspan en onder andere die USASA vereniging. Ja. Vereniging vir die Skolesportvereniging van Suid-Afrika. Sou glo spanne in die veld steel. Maar die organisasies bestaan nie meer. Nou hoe reël jy nou 'n toer na Suid-Afrika terwyl hierdie organisasies nie meer bestaan nie? En hier kom 200 skoolkinders voor dooiemans deur te staan. 200. 200. School kids going to a sport event that first of all doesn't exist. Ja. And they literally arrive at the stadium, and do I have that correct? Ja. En by gasthuis. And at guest houses, Ja. and nobody knows about this, and there is no sporting event. But we've traveled all the way to Potchefstroom. Korrek. Alle uitgawes en so meer Who is being held accountable? And please don't come with excuses that, yes, privileged previous individuals dit were niks daarmee te doen. involved. It's got nothing to do with it. Just own up and take the responsibility. You stuffed up. ja. Kyk, ons kan altyd bietjie gal braak op 'n donderdag. Yes. En ons het al baie gal gebraak oor hospitale. Maar hier's nog 'n skokkende ene. Daar sê vanoggend jy wens jou kind sterf in haar slaap, so sê 'n ma. En sy skryf daaroor die hospitaal, dis die sentrale hospitaal. Droë krane, personeel wat saans met hulle selfone as enigste lig medikasie moet uitdeel. 'n Tekort aan kalmeermiddels is maar van die probleme wat die staat se sentrum vir geestesongesteldheid
in Windhoek Sentrale Hospitaal Tuister. En hy Unbelievable. sê, sy het al in 'n stadium gewens dat haar kind liewers in haar slaap doodgaan. Ja. Want die situasie is so erg dat benewens die feit dat sy behandel moet word, dit haglik is en dit vererger haar toestand. Yes. So, ek weet nie of hierdie ding ooit tot 'n einde gaan kom. Ja, die ander is net moordsake. Vir die van julle wat dit in Suid-Afrika is en of ander lande, daar is ook moorde wat gepleeg word in Namibië. Ek sien net in Suid-Afrika nie. So dis omtrent my natuurlik die Vrystraat stories weer op die voorblad. Oh, I see. Okay, it's also not getting to an end. Nee, you nee, know? nee. Yeah, yeah. In the Allgemeine Zeitung, horses for courses, an interesting aspect here, you do realize that there is a process in Stampriet for uranium mining. Heeltemal reg. Okay. So now what has happened, the consulting company, Environmental Compliance Consultants, Ja. has, because of certain differences with the contractor, Headspring Investments, has basically cancelled their contract with them. And this, from what we understand, is now the second organization that has broken away, that is now cancelled. Ja. In terms of the uranium mining that is taking, well, envisaged in Stampriet with the what do they call it, in situ lye process. Okay, Maar wat so presies is- a wat lye presies process. is, ja. A lye process is a chemical process Ja. in which uranium is basically taken from the soil. Now, by all means, Namibia has got a vast mining resource Ja. everywhere. We're Yeah. seeing it not only in the old Tsumeb areas where you know, copper used to be mined. We're looking at gold mines. We're looking at Navagap in Karibe, B2 gold between Otjiwarongo and Otavi. You know, all these, and not even to talk about the uranium mines that are in the desert, in the Namib desert. Wat alreeds bestaan, hè? Yes, Ja. correct, like Russing and many Presies, others. Presies, ja. Now, a uranium mining process in Stampriet. Stampriet is prime farming land. Okay? Good. So now, can you imagine what's going to happen if we start mining for uranium using a chemical process, a lye process? What that perhaps can do to the the underground water resources, aquifers, Yeah. all that kind of stuff. Maar dis hoekom The die boere- farmers are looking at this with a very beady eye. Maar hulle het klaar, ons het dit ook gelees. Hulle het al klaar die boeregemeenskap Yes. het 'n vereniging gestig en gesê ons moet nou saam staan. Want as die regering gaan toelaat Right. dat verdere ontginning plaasvind, gaan ons as boeregemeenskap geen seggenskap hê nie. Ons Yes. sal niks kan doen om dit te keer nie. Ja. Maar dit lyk vir my tog of daar dinge aan die kook is. Ja. Of die ouens sê luister, hierdie ding moet stop voordat dit hoegenaamd verder gevoer word. Yes. As ek dit so vinnig dan kan. So that's what we have in the newspapers Ja, for this morning. Kom ons speel 'n advertensie. Ja. En dan kyk ons gou na een of twee ander stukkies nuus. Party wat nogal interessant is, party nogal skokkend. Vintage Bar and Grill. At Vintage, we simply love our music. We have a variety of live bands playing in our beer garden every Friday and Saturday from 2 to 6. From Wednesdays to Saturdays, our great DJ keeps the place rocking from 7 to 12 in the evening. We also have karaoke every other Thursday where you can come and sing your heart out. So I guess you can say it's a music lover's paradise? Vintage Bar and Grill. Always a good time. FJ Logistics. We do road freight, mostly from our neighboring countries. We do air freight, from all over the world. And we even do ocean freight, for those not so easy cargoes. Most of all, we guarantee to always deliver on time. FJ Logistics. Maar ons is weer terug. Yes. Rustige donderdagoggend. Ons praat van interessante nuus en wat gebeur
in jou wêreld, in jou omgewing. Laat weer daar uit die Vrystaat uit wat het gebeur met daai massiewe groot brand gister laatmiddag gisteraand, as jy inligting het. Ons praat van die gebruik, die aanwending van en fiasko's, soos byvoorbeeld hierdie organisasie wat vir jare al nie meer bestaan nie, maar nog steeds onder die organisasie se naam word goed aangebied, soos byvoorbeeld die skole sport fiasko nou. Maar hier's ander goed, kom ons kyk bietjie hierna, en dan kan ons net daaroor praat. Ons gaan nie die mense aanhaal wat hierdie foto's gestuur het nie, maar ons gaan vir julle kortliks vertel wat hier aangaan. Kom ons kyk daarna. Oh, fantastic. En daarso. Nou, Kaufeee, die artikel, en dit was deur een van die redelike bekende joernaliste die storie geskryf dat in die Zambesi streek is hierdie, dis soos 'n klein kliniek gebou. Okay. Goed, boonop wat die feit dat die spelling hopeloos was. Right. Jy weet, in steede van phases praat hulle van faces. En so okay. Praat hulle van 'n two-prong approach. 'n tweebeen waarop hierdie development plaasgevind het. Right. En dan verder die persoon met wie die onderhoud gevoer is, wat een van die kontrakteurs sê dat hulle het hout gebruik om seker te maak dat die boonste vlak van hierdie mediese kliniek baie sterker en stewiger is. Maar die rede hoekom hulle hout gebruik het, is dit het geweldig kostes bespaar. Right. As jy mooi daarna kyk. En dan aan die ander kant word daar ook gesê en beweer dat die ontwikkeling van die kliniek en daardie hele dis nou nie net hierdie gebou nie, dis nou maar een. Het hierso so by die 65 miljoen Namibiese dollars gekos. Wow. Panic engineering. Kan dit nie kan dit nie oorvertel nie. Maar dis werklik so. Weet jy wat dit ek wil net gou weer daarna kyk. Ek wil net seker maak ek sien reg. So die boonste gedeelte is boop gebou met en dan daai houtstellasies hou dit in plek, maar die hout wat gebruik is maak dat die projek baie goedkoper is. I find that a very interesting building. Ja. Maar vir 'n kliniek, vir 'n kliniek, wonder of wat se kan slaap die mense in die kamers. Ja, anders gaan jy so afgly. Maar ek moet dan by sê, ja, as dit die toekoms is van klinieke in Namibia, dan moet ons gesond bly. Ja, definitief. Wie is nog by niemand? Op die oomblik het ons net ja, dit is 'n stadige donderdag. Ja, ons lag saam. Iets wat andersins baie mooi is en dit het Frank Boknel gestuur. En dis 'n besonderse foto hierdie. Okay. Ek wens eintlik mense kon meer daarvan kry. Right. Of dalk 'n hele video daarvan gehad het, maar kyk gou hier. Dit is 'n foto van 'n absolute pasgebore Olifant baba, elephant baby. How cool is that? You know that you very rarely see something like this. Elephants, when it comes to giving birth, and even when they die, when they pass along, Yeah. They go into very private environments to do that. It's very rare that any one of us will see the birth of an elephant baby. Ja. Dis hoekom ek sê toe Frank Boknel dit vir my stuur, toe dink ek by myself, weet jy wat, ons moet definitief dit daarom net met julle deel, want dit is 'n baie besonderse klein fotootjie daar. That's fascinating. That's amazing. Yeah. You know, we were talking to Sonia the other day about her elephant photography. Wasn't that just spectacular? And then Frank has now sent us this wonderful picture. Ja. Absolutely stunning. Ja, dit is op Facebook ook beskikbaar. Gaan kyk daarna, maar ek dink is baie mooi. Gepraat van wildlewe, kom ons kyk gou na hierdie kosbare boodskap. I'm the daughter of Salmon Vermaak, who is the person who started the ranger training and Namibia wildlife protection. I've always been a huge lover for nature, and it started probably with my father introducing me to when I was very young. We went horseback riding in the field when I was 4 years old. And he's been teaching me from a very young age about the spoors, the tracks, the different animals, the birds, the trees. As I grew older, the love for nature just grew with
with it. Obviously, when you start educating yourself what's going on in the world, you feel much more inclined to have a purpose and to be part of the solution instead of the problem. To educate people where you can, you're trying to leave a mark behind, in a sense, because there's a big need for it. I wish and I hope that more children could grow up like that, because you create a deep love for the environment and for every little thing you see, whether it's a rhino or a little mouse running in the kitchen. We tend to focus a lot on the endangered species, the big elephants and the rhinos, but it's important not to forget about the little things, all part of building that love and the motivation. I'm very excited for Namibia Wildlife Protection and for this beautiful camp we have, Camp Rhino in Namibia, and the opportunity we are providing for young people to come and learn about being a proper anti-poaching ranger, going through the whole curriculum, doing the military-based training, leave a legacy behind where you can say one day, I've actually made a difference. My kids can see rhinos today because I was part of the solution and not part of the problem. We are back, and please also remember that Namibia Wildlife's Protection, the last anti-poaching course is taking place starting on the 21st of November. Yeah. So please go to the Namibia Wildlife Protection website. You'll get all the details there. We had Salmon Vermaak here on the show during the week, and that will be the last one for 2022. Heeltemal reg so. Yes. So as julle sou belangstel, gaan doen julle navraag daar. Yes, André Karstens is ook op, Karikie Karstens is ook op. Goeiemôre André en André, albei as André, ene natuurlik Karikies. So nice to have you guys on board. And then we'd also just like to extend our thanks not only to those live InfoStream viewers that join us on a daily basis, thank you so much for your support, but also those that actually watch the show in hindsight. Ja, heeltemal. So for those of you who watch InfoStream later on during the day, sharing it, and you know, all your loyal support, thank you very much. We highly appreciate it. Baie dankie. Ja. En Ansa, ons het daai boodskapie gelees. So as jy kyk, dis een van die menige mense wat na die tyd ons program gaan kyk. Ja, ook op YouTube, jy kan hom ook daar kry. Hierdie tyd van die jaar raak mense so lui lekker. Kuier saam, kuier bietjie later in die aande. Ja. Dit lyk my gisteraand was 'n goeie kuieraand, soort van all-round. Yes. Vir 'n klomp vriende en familie. This morning I met a friend, an acquaintance, who I met in the parking lot of a shopping mall, and asked him how he was, and I must say he was down in the dumps, and he came from the pharmacy, and I asked, how's it going? I happened to see that he was carrying a pharmacy bag, and he said to me, no, Kaufeee, I've just come to collect my antidepressants. Acha. Yes. So we know that this time of the year can get tough. Just hang in there. The rain is on its way. Verseker. Ons gaan nou kyk na daai voorspelling. Yes. Dit lyk goed buitekant. And not only that, in October, especially mid-October towards the end of October, ons raak lusteloos, Dirk. We just don't have the energy anymore, and we have to kind of motivate ourselves, and that in itself takes energy from us, okay, from us all. So just bear with October month. You've got lots of things to look forward to, like the Oktoberfest coming up at the end of the month. There are festivities. And then obviously for those parents that have got kids at school, I know some of the schools have got a little bit of a break until it's the last run to the end of the year. Just bear with it. We'll all make it, and everything is going to be fine. Jy weet as mens mooi daaroor dink, dieselfde tyd verlede jaar. Ja. Gegeewe dit wat ons hierdie jaar al bereik het. Dink ek behoort almal van julle self bietjie op die skouer te klop. Sure. En te sê goed gedaan. Wel dan. Daar's nog so 'n halwe maand oor. Dan is dit die voorbereiding vir die einde van die jaar. Yes. Baie van julle kan uitsien na 'n baie lekker vakansie. Baie goed verdiende vakansie. Natuurlik is daar die ander wat moet planne maak vir die nuwe jaar. Ja. Wat minder suksesvol was. Maar dit beteken nie dat jy gefaal het hierdie jaar nie. Ja. Beteken maar net nuwe planne,
vir 'n nuwe jaar. And come towards the end of the year, there's going to be some time where we can just relax, even if it's at home. Ja. Ontspan die kuite. Verseker. Dis mos hierdie goed, nee. Verseker, ja. Kuite. Hierdie. En dan die ander ding is julle is altyd baie welkom om saam met ons te gesels. Ons maak seker dat julle weet waar om te gaan kuier en wat om te doen. Dis die plek om te wees in Desember, Kampvrede. Sê gou vir my, die bar en die etes, is dit in die week ook beskikbaar of net naweke? Hang af, it depends on who is there. You know, so the camp is being managed, and obviously if there's a bigger group of people, then these, shall we call, services will be open. I've spoken to Karel Nel as well, you know, but primarily people go to Kampvrede over weekends because then they don't have to work. Ek verstaan. But Kampvrede is available, obviously, also for campers during the week. It's absolutely a wonderful place, tranquil place to be. All the facilities are there, you know, like a swimming pool, and you know, you can go for long walks and all that kind of stuff. It's just this tranquil place. Daar's soveel plekke in Namibië wat jy kan gaan besoek. Natuurlik meeste van hulle is op sosiale media beskikbaar. Ja. Maar kampplekke, nuwe kampplekke die afgelope jaar gebou. Ja. Of selfs deur die COVID periode, plekke wat gebou is. En ek weet so ons kan iewers weer vir ou Daan Roo in die hande kry van hoe toe tyd dat hy bietjie kom gesels oor plekke wat tans nou oop is, nuut is, nuwe roetes waarvan ons as Namibiërs nie eers weet binne ons eie land nie. Ja. Jy wil van iets vertel? Nee, Zelly Kortse sê na die eerste reën sal almal se gemoed beter wees. Het jy dit al agtergekom? Have you noticed? Tog so. Ja. In all the previous years, and we were talking about this yesterday whilst we were having cold beers, is the moment that the rain comes, the moment rain comes or falls in Namibia, everybody just feels so much better. Maar nie, weet Dit is nie amazing. Nie net mens nie. Ja. Ek het selfs al diere dopgehou. Yes. Jy weet, dit huppel deur die veld en dit speel en so meer. Ja. Maar daar's definitief soort van so op hierdie stadium nog bietjie van 'n damp. So bietjie van 'n kombers wat ons gemoedere bietjie vas. Perry vra ook, nie almal het kuite nie. So as jy nie kuite het nie, wat ontspan jy dan? Jou boutspiere. Possibly. Ek dink so. Yes. Ek dink so. Okay. En die wange. Daai wange wat 3 bar gepomp is hierdie tyd van die jaar. Unbelievable. Ontspan so bietjie. Maar Perry, ja, jy het natuurlik jou hande vol môreoggend. Yes. Ons sien jou nou. Are you the type of person who cares more about product warranties? Did you know that you can get a mattress with warranties of up to 20 years? However, things like exceeding the weight limitation on a mattress can void your warranty. Get a peace of mind by getting the right mattress for your weight. Visit Oblivion Trading Enterprises at Unit 12 and 13, Edison Square Units, Edison Street, Southern Industrial for a vast range of Medispine orthopedic mattresses and base sets to choose from. Or call Pierre at 08. Daar's hy. Medispine. Medispine. Maar produkte, ons kan miskien Ons gaan na Perry toe met die spine. met die Medispine. Ja. Met ons koele bag. So tomorrow we're not going to be in our usual surrounding. It's going to be exciting. En chicken wings. Chicken so wings. Julle moet sorg en moenie vir my 'n chicken wing stuur van die Spur nie. Ons gaan dit sien. Jy moet jou eie resep vir ons stuur en saamgesels. Yes. Ons gaan môre kyk hoe daai chefs dit maak. Stuur julle resepte. Ek sê ons het al klaar enetjie gekry. Ek is baie bly daaroor. Dankie. Ja. Karen Malan het ons ook gejoin. sê Karen? Môre Karen. Sy sê môre julle, ek dink ook reën bring 'n goeie gevoel, maar ons almal het 'n vakansie nodig. Nee, verseker. Maar Karen sê een van daai gelukkige mense wat in die buiteland gaan kuier by haar kinders. As sy reis sy nie van Bloemfontein Kaap toe na nie. byvoorbeeld Kaap toe nie. Nee, Where does she travel to? Dan gaan sy na vreemde lande. Dink okay. Hong Kong of Bangkok of
in Thailand, maar daar so. Kathmandu. Ja. Maar Karen, terwyl jy kyk, is daardie massiewe brand geblus in Bloemfontein. Dit kan ons laat weet. Dit weet gerus vir ons as jy daar Was jy al in Kanada? in Kanada. Ja. Nee, maar ek Dan ken jy 'n baie goeie vriend van my, se oom, want hy was ook nog nooit in Kanada. Okay. Goed. Ons moet 'n bietjie daaroor gesels. Very professional. Ja. Luister ek of jy maar jy wil nog iets anders vertel het wat ek nie kan onthou wat dit was. I can't remember. Jy het gesê as ons weer terugkom moet ons hier oor gesels. So julle maak reg daarvoor. O die ander ding wat ek gou-gou vir jou wou. Die weer, ons wou oor die weer. Nee, maar voor ons oor die weer gesels. Nog iets wat gebeur of gebeur het in Suid-Afrika. Ja. Dit is werkers op plase wat besig is om boerderye te saboteer. Really? Met ander woorde, ons gaan nie meer staak nie. Ons rig skade aan die boerdery. Kyk bietjie hierna en dan sê julle vir ons wat julle dink. Kyk hierna. Ek neem 'n video hierso van hoe ons plantjies nou afgesny is. Baie rye. Hoeveel rye is dit daar, Arno? 1 2 3 4 rye van ons plantjies wat afgesny is. Dis absoluut miswilligheid. Hoe hulle hierdie plantjies nou hierso afgesny het. En hierdie is smart wat hierdie werk nou gekom doen het hierso. This is heartbreaking. Look at these vines. They're all going to die. They are all going to die. They are all going to die. Look at this. Just look at this. And this is what we must live with now on a daily basis. This is what we must live with. This is heartbreaking. I don't know what to do. I just don't know what to do. Look at these, all these vines. 4 full rows, just cut off. Just cut off. Daai het julle dit. Absolutely devastating. Weet jy wat ek weet eintlik nie ek weet nie wat om te sê nie. Jy weet ons praat van renosterstropery, ons praat van die vis wat uitgewis word in die dam, ons praat van Namibia. Yes. Die meeste renosters wat nog ooit gestroop is hierdie jaar in vergelyking met ander jare. Swakoppoortdam wat die vis massas of It's almost extinct. All the fish are out of all. Niks meer oor nie. En dan kry ons hierdie tipe van nuus waar plase so vernietig word, die boerdery vernietig word. Ja. Ek kan my nie indink hoe daai boer moet voel nie. Jy weet, dis erger as ja, ek wil nie eens my uitspreek daaroor nie. Ja, maar julle kan laat weet wat julle dink. Right. So as jy soveel skade berokken. Are we really better off than we were Wel, onthou net 30 years ago? Ja, en onthou net daai drywestokke. Yes. Ek weet nie eens in hoe mate hulle weer gaan uitloop nie. Hulle sal dalk. Maar as jy nou gekyk het dan die video materiaal. Yes. Daai drywe sou nou al begin vrug maak het. Yes. En nou word hulle doodeenvoudig afgeknip en hulle gaan vrek. That's it. Ja, so, gee julle kommentaar as daar enigiets is wat julle vir ons wil sê. Zelikotse op Karen sê Macau. Dis seker die plek waarna toe sy reis. Ja. En dan sy weet net van 'n groot brand in die Noord-Kaap. Zelikotse sê as daar nie meer 'n plaas is nie, dan is daar nie meer werk nie. En Perry Souden sê dis absoluut belaglik en wys die mentaliteit van die persone. So, nou is daar geen inkomste nie en dan moet die boer mense afdank en dan sit gesinne weer sonder inkomste. Ek weet nie of dit is wat hulle wil hê nie, dan staan hulle op strate in bedel en misdaad raak meer. Ek wonder of al die veldbrande nie dalk dieselfde oorsaak het nie. Brandstigting Aspris. Ons weet van gevalle in Namibia. Ja. En daar was duisende hektaar wat skade gelei. Ja. Maar hierdie dryweprojekte wat so vernietig is en wat stikkend gesny is, vir my is sabotasie. Dis dit. Yes. En moet deur die wet geklap word, so hard as wat jy moontlik kan. Ja. Want dis duisende rande skade. Dink aan al die moeite om daai dryweprojekte te kry waar hulle nou is. Yes. En waar hulle nou gaan wees. Sure. Jy weet, so dit is arbeid, dit is brandstof, dit is alles. En die hoop, die planne, die vooruitsig van 'n oes.
En dan word hulle doodevoudig afgeknyp. Ja. Skokkend. Nou goed, Karen sê ek sal iets wil sê, maar sy mag nie en dan Tia sê ai so hard sê daardie ouens moet ook sommer iets van afgesny word. Ja. Yeah, Ek stem saam I met know jou. that Ek this stem saam. that it breeds a certain kind of anger in all of us, and yeah, the what shall I say? This kind of thing absolutely destroys a country, a nation, humanity, you know, all of that. Heeltemal reg. Yeah. Heeltemal reg. So that's all I've got to say, I guess. Laar as laag. Jy weet dit is soos ons praat daaroor oor renosters, ons praat oor ons bewaring van dierespesie. Goedjies soos itermagos wat doodeenvoudig gevang word by die honderde. Voëls in nette. Spannette in die Kavango streek en so meer en dan uitgevoer word na baie bekende lande. Yes. Dit is net skokkend as mens daaraan dink. Well, just before we come to the end, Yes. Kom ons kyk wat sê die weervoorspel. the Met Office, the Namibian Met Office is saying for the 14th of October, that'll be tomorrow, unstable weather will trigger showers and thunder showers over the interior this week into next week. Or well, this weekend into next Dis week. goeie nuus, maar Good news. ek guggel nou, want ek dink ons het so unstable donderdagoggend gehad. Yeah. But it will only trigger good broadcasting for tomorrow morning. I think so as well. Ek dink so. Okay, so kom weer But you say it best when you say nothing at all. Isn't there a song in there somewhere? Absoluut. So jy sê daar is tog Yes. in die weervoorspelling Ja. 'n kansie vir reën. You know the rain in Spain falls mainly on the plain. Ja, But that's the rain maar in wat julle Spain. nie weet nie van die van julle wat nog nooit in Windhoek was nie. Windhoek het seker Pionierspark, Olympia, Klein Windhoek, Awes, Ludwigsdorp. En dan reën dit aan die een kant. Jy staan hierdie kant en dan is daar seker koppies tussen. Ja. Want baie mense dink Windhoek is so 'n plat dorp. Dit is nie, 'n klomp berge. Dan reën dit daar by jou aan daai kant. Jy moet oppas. Dit reën dat dit vrek en hierdie kant hier Kuier jy by jou buurvrou, dan reën jou eie vrou nat sonder dat is jy. dit presies wat hier gebeur in Windhoek. So ek hoop as ons reën kry ons almal reën in Windhoek. Goed, kom ons kyk. Right, the interior partly cloudy and hot to very hot with showers at night in places. Coast partly cloudy and cool to warm with showers in the evening. Ons moet vir Peri net baie mooi inlig dat wat gaan ons môre doen as ons As wil dit braai en dit reën. Ja. Okay. Windhoek temperatures for tomorrow 18 and 32, Swakopmund 12 and 22, Walvis Bay 14 and 26. Katima Mulilo will be 18 and 36 tomorrow. Warm. Yep, let's travel to Marintal 1835, Keetmanshoop 16 and 33. Then Omuthia 18 and 38, Ondangwa 20 and 40, Oshakati also 20 and 40. Warmest places once again are Ondangwa, Oshakati at 40 degrees. Ja, dat Came is, down a little bit from yesterday. 42 gister. Yeah. 41, 42. And then Beitapos and Gobabas are both at 18 and 36. And that's the weather for you for Weet jy, tomorrow. dis so lekker dat ons kan saamgesels en Facebook is so 'n pragtige forum dat ons kan met mekaar deel byvoorbeeld wat gebeur oorkant ons grens Yes. of grense. Mense kan sommer nou vir ons sê dis hoe dit by ons lyk. As jy op pad is kus toe vanmiddag of môre dan ons weer profeet daar by die kus sê dan dit is lekker koud of dis lekker warm. Dit help verskriklik baie. That's it. So daar het ons dit is ons klaar met ons laaste. We are, well, Peri sê net, dan braai ons in die reën, wie's bang? Ja. Ja, goed. En Karen Malan sê jippie, ek dink sy sê jippie vir die reën. Ja, nee verseker. Goed, weet jy hoekom is dit ook so 'n bietjie van 'n stadiger donderdag? Want dit is donderdag die 13de. Ek weet nie of dit hoegenaamd iets beteken nie. Nee. Ek het nog nooit my vreeslik vir Sondag om na datums te kyk per se. Baie mense lees iets daarin. Jy weet, dan sê hulle dit is die dag, dis die datum en so meer. Vir my is dit 'n pragtige voorreg en 'n wonderlike geleentheid om altyd saam met julle te kuier 10 tot 11 van maandag tot Vrydag. Daar is spooke wat loop en sê wil julle nie bietjie vroeër uitsaai in die oggend nie. Ja. Tell us, Laat weet vir ons. do we start the show too late?
from 10 to 11, or does this timing suit you? Alternatively, please let us know and send us your suggestions to the number that is on your screen below, +264 8143 8233. Ja. If we should start the show earlier or later Ons sal or so longer. 'n meningsopname doen en dan mik ons kyk ons hoe gaan ons volgende jaar maak of ons die tye moet verander. Andersins kan julle sommer net vir ons 'n boodskap stuur terwyl julle saam met ons gesels. Ja. Ek dink dis vir my fluit my storie is uit. Ja. En Kaufee by jou? Nee, Wynand sê net baie dankie. Dis 'n great show. Dankie Wynand. Dit is altyd lekker om jou op die show te hê. Ja. And that's all from my side. Ek gaan nou my kuite ontspan Ja. by Oblivion Training Enterprise. Ek gaan jou volg. Dis hy. En dan gaan ons gou daar inloer want ons gaan môre van daar afkuier as alles goed verloop. Yes. Gedraai jouself, wees soet en wees lief vir mekaar. Bye. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.